Anders en ek groet jou hier uit my TV-kamer. Hierdie grendeltydperk maak dat ons as families en as gesinne 24 uur in mekaar se geselskap is. Dit kan nogal 'n ding veroorsaak, né? Ek wonder hoeveel onderwerpe het jy nog om oor te praat? En ek wonder oor hoeveel van hierdie onderwerpe het jy miskien konflik in jou gesin, maar dit daar gelaat. Ek glo met my hele hart dat julle as gesin nog saam rondom God se woord verkeer. Dat julle saam lees, dat julle saam bid, dat julle saam gesels en dat julle saam groei as gesin in julle verhouding met die Here. Paulus sê in Efesiërs 5 vers 15, hy sê maak die beste gebruik van elke geleentheid. En kom ons as Moreletta Park familie, maak die beste gebruik van hierdie geleentheid van inperking. Kom ons laat toe dat God in ons eie lewe inbou, maar kom ons bou ook in mekaar se lewens, in ons gesinne en in ons families, maar ook in ander se lewens. So ek wil vir jou vra, moet asseblief dit nie nalaat as God iemand op jou hart lê om in hierdie week met daardie betrokke persoon kontak te maak nie. Miskien 'n WhatsApp, miskien 'n Zoom vergadering, miskien net 'n oproep, maar reik net uit na mekaar om mekaar geestelik te ondersteun en te versterk in hierdie tyd. Maar ek het tog vir jou 'n uitdaging. Wil jy nie as gesin en as familie eerskomende Vrydag aand, die 24ste April, 'n geestelike film saam kyk nie? Miskien 'n film soos War Room of Overcomer, of gaan maak 'n draai op Netflix of op Showmax en kry 'n geestelike film wat jy saam na kan kyk. En as jy hierdie film gekyk het, praat dan oor die geestelike beginsels wat jy daaruit kry. Uit elke film gaan jy iewers 'n Bybelse beginsel kan kry. Miskien is dit net om jou geloof te versterk. Miskien is dit om jou huweliksverhouding te versterk. Miskien word jy uitgedaag tot gebed en tot 'n nuwe gebedslewe. En miskien word jy opgeroep om iemand te disipel. So na die fliek, praat asseblief daaroor en wees dan gehoorsaam aan wat God vir jou sê om te gaan uitvoer. Jy gaan ook vanaf Vrydag op ons Facebookblad, Moreletta Park se Facebookblad, gaan jy gebedsonderwerpe kry oor hierdie onderwerpe waaroor jy saam kan bid. Kom ons maak hierdie uitdaging 'n realiteit in ons gemeente en ons geniet Vrydag se fliekaand.